Die Here Jesus praat in Johannes 15 oor ons lewe as gelowiges en sê in vers 8 dat ons Vader in die hemel juist daardeur verheerlik word, dat ons baie vrugte dra en sy disippels is. En dis presies wat ons in Romeine 1 vers 8 tot 12 sien gebeur. As Paulus vir die gemeente in Rome skryf, sê hy dat hy die Here dank oor die geloof van die gemeente, want die hele wêreld praat daaroor. Rome was in daardie dae die hoofstad van die wêreld en alle paaie het na Rome gelei. Nou was daar 'n gemeente wat nie afgode nie, maar die Here aanbid het en die mense het daaroor gepraat. Almal kon sien dat hulle anders was en dit wat in hulle lewe gebeur het die Vader verheerlik. Paulus sê dan dat hy gereeld vir hulle bid. Hy het die meeste van hulle nog nooit ontmoet nie, maar hy bid vir hulle, want hulle word deur die bloed van Christus aan mekaar verbind. Paulus sê dan waarvoor hy vir hulle bid. Hy wou baie graag hierdie gemeente in Rome besoek en die Here het sy gebed verhoor. Hy wou net 'n besoek aan die gemeente bring, maar hy is uiteindelik as gevangene na Rome om deur die keiser verhoor te word en kon die gemeente daar versterk. Paulus bid ook dat hy en die gemeente mekaar in die geloof sal kan bemoedig en versterk. Ons kan ons baie as gelowiges vir mekaar beteken en mekaar help om God se pad in hierdie wêreld beter te loop. Dit begin deur vir mekaar te bid en dan mekaar te ondersteun as die Here vir ons die geleentheid gee. Dis nie maklik om vandag as gelowige in ons land te leef nie en daarom moet ons mekaar help en ondersteun. Ons kan vir mekaar bid en mekaar bemoedig sodat daar ook gepraat kan word oor ons getrouheid aan die Here. Hoe bid en bemoedig jy medegelowiges, selfs daardie gelowiges wat jy nog nooit ontmoet het nie?